Geheime raak al swaarder, wantroue groei en 'n onskuldige besluit kan alles ontspoor. Hier is jou binnelanders voorskou vir 2 tot 6 Maart 2026. Dis Jock en jy kyk TV-praatjies. Vir al die drama, geheime en groot onthullings, teken in, druk die klokkie en kom ons begin. Maandag 2 Maart 2026. Joe en Max maak gereed om Yvonne te help, maar die risiko's is groot. Intussen sien Naledi iets tussen Ys en Nicolette wat haar laat wonder of daar meer as net vriendskap broei. By Henry en Ella kom 'n moeilike besluit nader, een wat hul toekoms kan verander. Dinsdag 3 Maart 2026. 'n Sekere dokter word uiteindelik in sy plek gesit. Joe, Jess en Max sukkel om die waarheid oor Yvonne weg te steek, maar die spanning raak ondraaglik. Joe neem drastiese stappe om Jess te beskerm, al kan dit alles kos. En Nicolette raak al hoe meer bekommerd oor Ys se gesondheid. Woensdag 4 Maart 2026. Isolasie raak ondraaglik vir Ys en Nicolette en verveling bring emosies na die oppervlak. Botus hoor 'n gesprek wat hom laat twyfel oor Yvonne se storie. Naomi en Louis kry uiteindelik 'n hofdatum en die werklikheid slaan hard toe. Donderdag 5 Maart 2026. Botus se agterdog raak gevaarlik. Ella begin ernstig bekommerd raak oor Joe se gemoedstoestand. En al is die vonk daar, bly Ys en Nicolette vasgevang in ontkenning oor hul ware gevoelens. Vrydag 6 Maart 2026. Jackie se onverwagse aankoms dreig om 'n spesiale viering heeltemal te ontspoor. Hier kom moeilikheid met Jackie wat weer terug is. Die van julle wat dalk nie kan onthou nie, Jackie is Hannah se ma. Joe kan dalk in 'n uiters gevaarlike situasie beland en Nicolette staan voor 'n besluit wat alles kan verander. Geheime, gevoelens en gevaar bots hierdie week in binnelanders. Wat dink jy gaan Joe se volgende skuif wees? En gaan Ys en Nicolette uiteindelik eerlik wees? Los jou gedagtes in die kommentaar, teken in vir meer voorskoue en ek sien jou in die volgende video hier op TV Praatjies.